hallo daar. Dit is vandag opstanding Sondag. En wat 'n wonderlike ervaring met mekaar te deel en bietjie te kan gesels oor die werklikheid van die opstanding van Jesus Christus. En ek wil jou vra, het jy al tot die besef gekom oor die werklikheid van die opstanding van Jesus? Of is dit maar net nog 'n story soos wat baie ander stories vertel is vir jou? Maar het jy al te doen gehad met die werklikheid en die krag en die resultate van die opstanding van Jesus Christus? Ek wil gou vir jou lees 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 4. Paulus kom hierson en hy skryf: broers en susters, ek herinner julle aan die goeie nuus wat ek tevore reeds aan julle verkondig het. Julle het dit aangeneem en hierdie boodskap vorm die vaste basis van julle geloof. Deur hierdie goeie nuus word julle verlossing bewerk. Dit wil sê, as julle daaraan vashou soos ek dit oorspronklik aan julle verkondig het, anders was julle geloof heeltemal nutteloos. Die kern van die boodskap wat ek destyds aan julle deurgegee het en wat ek weer van hulle voor my ontvang het, was dat Christus, soos in die skrif staan, vir ons sondes gesterf het, ook dat hy begrawe is en God hom op die derde dag opgewek het, soos in die skrif staan. Nee, die skrifgedeelte is baie duidelik. Hy sê vir ons dat die goeie nuus is die kern hiervan, dat Jesus Christus vir my en vir jou gesterf het, soos wat ons goeie Vrydag beleef het en herdenk het, maar dat hy op die derde dag opgestaan het. En Paulus kom en hy sê, dit is die kern, dit is die goeie nuus, dit is waaroor alles gaan. En ek en jy moet dit verstaan, maar nie net, ons moet dit net verstaan nie, maar dat hierdie opstanding 'n werklike getuie sal wees, 'n werklikheid sal wees. Nou dit nie die getuienis van Christus se opstanding, die werklikheid daarvan, die oorweldigende effek daarvan, net toe dit gebeur. Dink 'n bietjie aan die engele wat daar by die oop graf gestaan het. Hulle was getuienis en hulle het die ervaring gehad, hulle het dit gesien oor die opstanding van Jesus Christus. En nie net hulle nie, maar toe die vroue daar aankom, dit wat in hulle lewe plaasgevind het, die werklikheid daarvan, toe hulle beleef en gesien het dat Jesus Christus opgestaan het. Hulle het teruggegaan en teruggehardloop na die disippels toe en hulle gaan vertel wat hulle gesien en wat hulle beleef het. En die disippels het gegaan en jy kan gelees aan die evangelies, het Petrus en Johannes het vooruit gegaan en dit gaan sien en beleef en ervaar die werklikheid van die opstanding van Jesus Christus. Want jy sien, daar's 'n effek van die werklikheid van die opstanding. En as jy gaan kyk in die wêreld van al die ander gode en ikone wat aanbid word, baie van hierdie mense en gode se plekke is daar en grafte is daar wat besoek kan word. Maar Jesus se graf is leeg, want daar was 'n werklikheid wat daar plaasgevind het, wat as hy nie opgestaan het nie, was daar nie vir ons 'n evangelie nie. Maar deur sy opstanding is daar vir ons 'n evangelie, 'n goeie nuus. Daar is vir ons hoop. Daar is vir ons 'n toekoms. En daarom is dit so belangrik dat ons dit sal verstaan. En juis vandag, daardie mense, die engele, die vroue, die disippels was daar wat dit beleef het. Eersterangs het hulle dit beleef en het dit gesien. Maar vandag kom die Heilige Gees en hy getuig in ons harte dat Jesus Christus regtig opgestaan het. En ons moet toelaat dat daardie getuienis van die Heilige Gees ons oë, ons lewens sal belig oor die werklikheid van die opstanding van Jesus Christus. Ek wil gou vir jou lees Efesiërs 1 vers 18 tot 20. Paulus by wie hy skryf,
En hy aan die, in die gemeente van Efesië, hy sê, ek bid dat hy julle geestes oë so sal verhelder, dat julle kan weet wat die hoop sy roeping inhou, en wat die rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het, en hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitoefen in ons wat glo. Dit is dieselfde gekragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Paulus kom. En hy sê, ons is geroep, dit is wat die roeping is, om hierdie story van werklikheid te gaan uithaal van Jesus Christus wat opgestaan het. En hy sê, dit is daar dieselfde krag wat hy uitgeoefen het om Jesus uit die dood uit op te wek. Is dieselfde krag wat in ons uitgeoefen word om te glo in die werklikheid van die opstanding van Jesus Christus. En daarnaartoe is ons geroep. En daarom die opstanding moenie net 'n storie wees en 'n viering wees een keer 'n jaar wanneer ons dit op Pasnaweek doen nie. Dit moet 'n werklikheid wees wat elke dag gereeld geleef en gedink en gepraat moet word. Dit moet elke dag gedemonstreer word in ons lewens aan mense daar buite. Mense daar buite het 'n storie van hoop nodig en dit is die storie van hoop wat die opstanding bring, wat ons moet gaan uitleef en gaan verkondig aan 'n wêreld wat sonder hoop is, wat aan 'n wêreld wat sterf, dat daar vir elkeen lewe is, dat daar vir elkeen 'n oplossing is. En ek en jy het nodig om dit te gaan vertel. Sy opstanding beteken werklik lewe en dat die dood vir almal oorwin is. As jy glo, as jy kom na Jesus Christus toe, sal jy die lewe van die opstanding beleef in jou lewe. En die dood is vir ewig oorwin deur dit wat Jesus Christus vir my en vir jou gedoen het. Dit is die goeie nuus wat ek en jy moet versprei en waarna toe ons geroep is. Ons is nie geheime agente wat rondloop en in die donkerte hierdie storie van die opstanding, die werklikheid van die opstanding moet vier nie. Ons moet dit gaan uitpasyn deur ons lewens en deur ons handel. Ons moet vir die wêreld gaan wys wat is hoop, wat is opstanding, wat is die lewe. En ek wil jou uitnooi om 'n gewaarlike getuie te wees. Daardie eerste mense moenie die enigste getuies wees wat dit gesien het nie. Ons moet ook die getuies wees van die werklikheid van die opstanding van Jesus Christus. Daar's 'n wêreld wat roep na die waarheid en ons het die waarheid. Mag die opstanding storie eers vir jou 'n werklikheid word. En wanneer dit vir jou 'n werklikheid is, mag jy dit uitleef en verkondig aan 'n wêreld wat doodgaan. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die opstanding. Baie dankie dat U vir ons daar gewees het en nog steeds is. En dat deur die opstanding die oorwinning geproklameer is oor elke siekte, elke dood, elke binding. Want dieselfde krag wat Jesus uit die dood het opgewek het, is dieselfde krag wat my laat glo dat ek vry en skoon is. Mag ons dit glo, mag ons dit leef. Help ons Heilige Gees, dat ons geestes oë sal oop wees om dit raak te sien. Bid ek in Jesus Christus naam. Amen.